vanuit ik mezelf ken, is ik liever grondpaaikies en ik wil nie wonder wat aan die andere kant is. Ek wil in een voertuig gaan wees dat ik daar kan kom. So, het is maar so een stukkie avontuurlustigheid van mij om die grondpaaikies te kan rij. Veilig te kan voel terwijl ik dit doen, te gaan kijken wat is aan die andere kant. Gaan soek vir iets wat nie, wat bietjie buiten die normale is waar die ander mense ry en die gewone paadjies ry. En ek dink die grondpaadjies en die agterpaadjies bring 'n mens by 'n bietjie by unieke punte van ons mooi land weg van die normale toeriste spots wat allemaal ken, wat allemaal sien, allemaal by voorbij jaag. En as jy nou daar die grondpaadjies daar teen die berg sien, en jy mag hulle ry, en jy kan daar bo kom, en jy het 'n ander hoek waarvan jy kan kyk hoe die rivier ly. Dit is vir my, dit geef my 'n kick om dit te kan doen, om daar te kan kom. Eintlik sal ek verskriklik graag by elke plaas of boer waar ek kom wat toestemming kan sê, vanavond wil ek toestemming hê om hier te kan slaap en wil ek met hierdie kar daar te kan kom en by mooi uitkykpunt en as die son mooi is of die aand is mooi of die lig is mooi of die volgende oggend as jy daar, jy is oog of jy het 'n ander hoek waarna jy na die natuur kan kyk en jy kan 'n unieke foto neem wat nog nie geneem is, dit is my ideaal, my heerlik om dit te kan doen. Dit is ook om ek van grondpaadjies hou. En as dit reën, man, om te kan ry en jy gly gly en glip glip so en jy beweeg. Dit is heerlik om die reën te ry of op 'n nat pad te kan ry. Te kan vorder. Toes op Noordwil was dit ek het baie keer het jy daar reën gehad en dan om 'n bakkie te kan hê en die grondpaaie te kan ry en uit te kom waar jy wil uitkom of het nou reën of nie, dis net vir my lekker om dit te kan beleef. En dan as jy op plekke kom en jy kan oornag met jy die gerief, ek hoef nie te kamp op te slaan nie, ons kan kos maak, ons kan nie op die mooie ligtye, wanneer die lig mooi is, en hoef jy nie kamp op te slaan, jy kan stop, jy kan jou kamer uithaal, of jy kan die natuur net geniet, jy kan jou toemaak, jy kan morgen weer ry. Dis een luxe, wat heerlik is. Ek is Johan Mokke, ek is predikant in Brackenfell. Toe ons nou besluit op 'n cruiser bakkie, het die soektog nou begin vir 'n cruiser bakkie. Vir my het ek toe nou gaan spesifiek soek vir 'n 6 silinder V6, omdat die EFI bakkie, wat natuurlik so sterk soos 'n beest is, ideaal is, maar sy petrolverbruik het my nou nogal laat afskrik, en is 'n bietjie, ons het die Prado gehad en die 6 silinder V6 is dieselfde engine as die Prado, so ek ken die engine en ek het heel wat vertrouwe in die engine. Toe begin ons nou die voertuig, die bakkie soek. Die eerste vereiste was dat die bakkie moet 'n beige bakkie wees. My vrou wil, ek kan nie so bakkie sien in die wit. Motorhouse lykie vir haar mooi in die wit nie. Die beige kleur is 'n lekker boskleur. So dit was nogal uitdaging om nou te begin soek vir hierdie beige kleur bakkies. Intussen tyd het daar advertensie verskyn van Ford Ranger bakkie, wat motorhome gedeelte agterop het, en die was hier in die platteland iewers, ek het nou die dorp vergeet, op pad soontoe, gery ons deur Beaufort West, en Beaufort West het 'n Toyota garage, en hier op die Sondag sien ons staan daar 'n beige bakkie, en ek het omgedraai en gestop en nou eerst die bakkie bekyk, en die bakkie lyk toe nou vir my nie sleg nie, maar nou dis Sondag en jy kan met niemand daar oor praat nie.
ons vat nou maar die nommer van die garage en ons ry aan en so eentjie buitenkant Beaufort West is daar padstalletjie en ons het die padstalletjie gestop en een paar goed gekoop en ek het sommer kans gevat en met die vrou en haar res begin praat waar haar vrou sy nie vir my die kontaknommer het van die ou wat die garage doen en platland ken mense mos mekaar nou maar almal. So het ek op die man sy naam afgekom en toe nou deurgery Victoria Weste waar ons nou met die ander voertuig gaan kyk het en nag daar geslaap het en dan die volgende môre was 'n maandag daar vanaf het ons toe nou deurgery na in die rigting van Appington sodat ons daar kan slaap en dan nou daar vanaf sou deurry Galagari toe. En terwyl ons op die pad is en nog selfoon kontak het, het ek toe nou die dag begin praat met die eienaar of die bestuurder van die garage en vir hom gesê wat ek graag wil doen en hy het my toe vertel van die bakkie wat daar by hom staan. Maar hy het vir my gesê, want ek sê vir hom, ek wonder nog steeds watter engine bakkie ek moet neem en ek het nog baie vrae en ek probeer goed uitvind en so aan. Toe gee hy my die naam van een van sy kliënte wat in Bloemfontein is, wat beide die dieselbakkie en die petrolbakkie het. Hy gebruik die voertuig op sy plaas en vir sy werk en hy stel voor my ek bel die persoon en praat met hom, hy sal vir my goeie raad kan gee. Ek doen dit toe en ek het omtrent gesukkel om die man in die hande te kry want hy ek kon hom net op die telefoon kry. En uiteindelik kry ek hom gelukkig, ek dink dit was die maandagmôre wat ons toe, nee die dinsdagmôre wat ons toe nou, ons het die maandag aand geslaap op Appington. Die maandagmôre ry ons nou deur Galagari toe en daar is so die eerste, ek wil sê, ek dink amper die eerste 50 km buite Appington het jy nog self in opvangs. Kry ek gelukkig die eienaar van die twee bakkies in die hande. Toe kom hy nou net uit die Keur Hilton uit met juist een van die bakkies en hy gee my toe nou die raad dat die dieselbakkie dan te lui is vir wat ek wil doen en die petrolbakkie net die keuse is. Ek moet nie eers daaroor twyfel nie. Maar vra hy vir my, maar soek jy bakkie? Ek sê vir hom ek soek 'n bakkie, maar ek soek 'n bakkie met 'n spesifieke kleur. En hy sê vir my, maar hy het die bakkie. Hy ry nou in die bakkie met so'n kleur en die bakkie is beskikbaar, ek kan die bakkie koop. Die bakkie toe 50.000 km op en is 'n 2010 model en ek het die ding nog van geen kant af gesien nie. En ek sê toe vir my, ek gaan hom bel as ek nou klaar is met my 10 dae in die Galagari en dan kan ons nou verder praat. Soos ons toe nou in die Galagari in, teruggekom huis toe en toe kom hier van die huis af het ek weer geskakel en ek het daai bakkie basies oor die telefoon gekoop sonder dat ek 'n oog op hom gesit het en nou maar my goeie oordeel probeer gebruik het en in my gesprek met die eienaar besluit my die bakkie klink vir my asof dit die regte opsie is, die regte kleur, sy kilometerlesing is vir my nog goed. En ek het vir hom gevra om my so een of twee foto's stuur van sy bakkie wat hy toe nou gedoen het daar so 'n paar dae en op grond daarvan het ek toe nou 'n deposito inbetaal by hom en het hy vir my gereël dat een van sy werknemers die bakkie vir my afbring en het ek die laaste paar rand betaal nadat die bakkie by my afgelewer is en ek toe nou die bakkie gesien het. Ek dink ek is baie gelukkig met die bakkie. Die bakkie het nou alreeds 'n dubbele batterystelsel in wat hom sommer ook daarmee help en in 'n relatief goeie toestand. En ek moet sê ek was baie gelukkig, maar dalk het ek nog maar 'n kans gevat ook. Ek dink ek sal nie aanbeveel dat mense almekaar jou voertuie so moet koop so ongesiens nie. Ek dink daar's nogal kans dat 'n mens kan jouself in die moeilikheid koop met dit, maar ek was regtig gelukkig. Goed, so dis die storie oor hoe ek aan die bakkie gekom het. En daarna nou die bakkie deurgeneem na Hein toe en toe vir Hein by IC Motorhomes daar onder die bakwerk laat inrol het en hy het gesê nee, maar die bakkie is reg, hy kan vir my bou. Ek moes net, dis omtrent 'n lang story om nou eintlik ook te vertel hoe hy nou in sy program vir my moes plek maak aangesien hy redelik vol is en nou dan nou 'n bietjie op 'n waglys kom. Die belangrike vereiste, denk ek vir my vrou, was dat die voertuig een kombuis aan die buitenkant moet hê. Aangesien sy die
waantjie, die boswaantjies buitenkant verskriklik geniet het. So ons, ek het daar beloof, ons gaan hierdie ding ontwerp met kombuis wat buiten is en binnen is, wat ons ook so gedoen het. Vir myself was het weer geweldig belangrijk dat die voertuig vir my moet help om my fotografie, belangstelling en passie te ondersteun deur dat ek moet plek hê vir die kameras en dat ek lekker die vensters groot wil hê om reg rondom, ek wil amper sê 360 grade visie te hê op die buitenkant so dat ek kan foto's neem en makkelijk die kameras kan bykom, nie hoef te soek vir die kameras nie en dat een mens dan gemakkelijk by een watergat of iewers kan sit en dat jy nie moeg raak of stuif gesit raak op een knop gesit raak. As jou blaas vol is, dan moet jy en jy mag nie uitklim nie, dan moet jy nou jou toe of een badkamer toe iewers. Jy kan daar ook 'n bietjie lê of rus. Jy kan lekker koffie drink en dit vir jou lekker gemakkelijk maak. Jy kan sit en 'n boek lees of jy kan ander dinge doen terwyl jy wag by die watergat. En die soort van goed is die goed wat ons bespreek het met mekaar oor wat ons wil hê, maar ook met die bouwer van die voertuig bespreek het. Dan is daar 'n warmwaterstelsel. Kar is toegerus met sonpaneel. Hy kan elektrisch werk of hy kan met batterijkrag werk. 100 liter water wat jy tot jou beskikking het. Ons het 3 osmose watersuiveraar binnen in die voertuig, sodat ons veilig kan voel met waar ons ook al ons water aanvul en ons net gemakkelijk die water kan gebruik binnen in die kar. Ja, so dis wat binnen in is, 'n mikrogolfoond en soos genoem het, 'n koffiemasjienkie wat eintlik deel is van die hart van die kar. Dis vir ons te heerlik om, maak die saak waar ons stop nie, die omsetter aan te skakel en dan of die mikrogolfoond te gebruik om warm melk te maak of die koffiemasjien aan te skakel en vir ons lekker koffie te maak. Daai omsetter is nogal 'n belangrike byvoeging ook by die kar. Die vensters is lekker groot, het slaan lekker groot oop en ek kon al telkens by 'n besigtiging stop my kar parkeer en sonder om verder te ry by enige een van die vensters pragtige fotogeleenthede kry om te kan neem waar 'n mens in 'n ander motorbike met die kar vertrek en rondtrek om nou ideale posisie te hê om 'n dier te kan afneem. Gebeur dit hier as jy nou bietjie jou dier se gedrag ken en jy parkeer die kar reg van die begin af reg, het jy nou die voorreg om binne in die kar rond te loop en van die een venster na die ander venster te loop en mooi hoeke te kry sonder dat jy nodig het om met die motor rond te ry. Dit is nogal baie lekker om dit met die fotografie te doen. Die kameras is naby, is uit die stof uit. Ek kan die kamera die foto's aflaai op my rekenaar waar die inverter en my goed is, ek kan saans, as ons nou al in die campus, kan ek lekker die foto's sommer al bietjie beginne sit te werk met die foto's of aflaai en daarna kyk. Kameras kan gelaai word met die inverter wat gebruik kan word en die vuurtjie kan brand buite, my vrou kan lekker kos maak binne of buite. Ons al wat ons doen is basis 2 stoele uitpak, as ons wil kan ons 'n tafel uitpak, die kar het 'n luik in sy dak waar jy kan oopslaan en 'n leertjie binne in, so dat as jy by sekere kampplekke van bo af, van die dak af kan foto's neem, dan kan jy die luik oopmaak en die leertjie oopmaak en kan van binnen uit jou kar uit, kan jy bo op die dak kom. Hierdie is ons luik, vrieskas luik, waar 40 liter yskasse inkom, en dis buite, omdat die mens vries vleis net uithaal in die oggend en eers in die aand nodig het of so, ons kan lekker 40 liter vleis hierin saamvat. En dan in die binnenkant van die luik is hier 'n paar pakplekkies en al die dubbele batterijstelsels en die batterijlaaier is hierin en 'n paar losgoed wat hier agter in die luik gebeere kan word. Die badkamer luik is lekker naby aan die stort. Portapotty wat na die binnenkant toe van die kar oopgemaak kan word of uit kan kom hierdie kant toe sodat ons hom kan skoonmaak. Al die chemikalie wat jy aansit en dan so 'n bietjie van 'n badkamerkassie naby aan die stort, sodat as jy nou buite stort dan het jy lekker pakplek hier en jy jou seebakkie en al die goeders hier lekker naby sodat jy al jou ablusie lekker kan doen aan die buitekant van die kar. Hierdie is ons buitekombuis, een van die luike van die buitekombuis.
Hierdie ding sommer baie lekker as 'n tafel. Jy het amper geen buitetafel nodig as jy net hierdie ding buite het en jy twee stoele naby nie. Binne twee borde, twee koppies en glase van alles en buite twee van alles. So ons het vier van alles in die kar, waarvan 'n stelletjie van twee is hier by die buitense lyk. Sout en peper glase, mes en vurke, borde, bakkies en al die theesakkies en sout en peper wat ons nodig het is hier so. Waslap, hier onder is ons koppies ingebere. Ons kan ons koffie drink hier buite en hier is ook 'n buitelig wat ons kan aanskakel vir die om lekker te kan sien in die kombuis hier buite. Right, hier is ons by die buitewasbak. Ons kar het 'n binne was area en 'n buite was en ook area. Die lyk oopmaak, hier so 'n bietjie pakvlek vir 'n grondsuil hier voor en so 'n losgoed en 'n bietjie van 'n spens wat ons kan gebruik. En heeltemal 'n buiten kombuis oopmaak, dan het ons 'n wasbak en 'n kook area hier binne, hier buite. En hier is so 'n ekstra bakkie om al die seep en die goed in te sit. Daar dieper in is 'n compressor om die bande mee op en af te blaas. En 'n mens kan aan hierdie kant nog so 'n paar losgoed inpak. Ek het daar 'n tou in, sleeptou en ook 'n pyp vir die water, vat 100 liter water. So ek het 'n opvoupyp wat lekker klein opvou. Wat lekker lank is as ek my kar se water wil aanvul by wateraanvulplekke. Reg rondom aan die binnekant van die kar het ons kassies en aan hierdie kant het ons al die kruideniersware wat ons lekker wegbere. Hier is 'n hangkassie met genoeg hangplek en binne-in is 'n pootjie en 'n tafelblad wat ons hier voor kan insit wat by hierdie tafel pas, dan kan ons lekker spasie hê daar. Hier het ons 'n ekstra uittrek tafeltjie. So iemand kan hier op die bed sit en lekker hier kuier en die ander een kan daar sit by daai tafeltjie. Pakplek groot vir groter goed. En dan hier is skakelaars vir waar jy die kar die gas of die elektrisiteit kies en die omsetter, die inverter kan ons hier aan en af skakel om die kar ook te gebruik as ons nie krag het nie. Dan kan ons koffie maak as ons wil. Ligte reg rondom of bo teen die dak, uitsuigwaier. Party mense sit 'n ligreëling hierin, maar ons het besluit om dit nie te doen nie. Hierso het ons die mikrogolf oond en 3 punt proppe vir of vir die inverter met die battery of vir elektrisiteit. Rakke vir ons kruideniersware, die yskassie wat binne in die kar lekker funksioneer. Die binne kombuis met sy gas en sy wasbak. Nog kruideniersware en dan hierso het ons 'n speseryrak wat vir die vrou van die kar lekker is. En dan pakplekke waar daar vir elke beker en koppie presiese pakplek is sodat niks rondskit nie en elke ding sy plek het wanneer jy ry. En dan hier het ons skakelaars vir die ligte. Die verdelingsbordjie wat vir ons aandui hoe lyk die batterykrag en hoe lyk die watertank of hy vol of leeg is. Al die skakelaars vir die ligte het sy elektrisiteit of op batterykrag. Boop die dak van die kar het ons 'n sonpaneel wat help met die laai van die batterye. Ja, en dan hier by die deur hier is ons vullis blikkie wat ons gebruik om vullis binne in die kar daarin te gooi. En dan hierdie is 'n gaas wat ons oopmaak as die mense in die aand stop en jy wil die muskiete en die goggas buite hou, dan sak jy net hierdie gaas net hier voor die deur. Hierbo is 'n luik wat 'n mens kan oopmaak om uit te klim met die leer. En dan kan jy bo op die kar se dak kan jy beweeg as jy sou wou. Die ding kan omtrent 30 mense vat, so is lekker sterk bo. En dan hier aan die voorkant is baie mense kies om kassies te bou
Ons het al gesien en beleef en ervaar, ons het oor genoeg kaste, ons het die kaste hiervoor nodig he. So ons het om dubbeldoelig in die sin dat jy hier kan iets inpak en een matras opzet voor een slaapplek, voor een kleinkind of so een dag, wat die nou nodig is he. Maar hoofsakelijk het ek die kar speciaal so gelos, dat ek wat lief is vir fotografie, al my fotografie toerusting hier kan inpak, en as het baie lekker nabij vir my, as ek bestuur en ek het een camera nodig of een lens nodig, dan kan ek het sommer hier vanaf neem. En verder is die hele deel hiervoor is vir camera toerusting of vir pakplek vir losgoed, daar is een flits as jy in die bos is, en hier so achter in die hoekie is my wynrak. Altyd lekker om een bykie te kuier en met een glasie wijn die dag af te sluit. Baie ouwens laat onwerpelik karre dat hier stort gedeelte is, maar dan het jy geen spasie binnen waar jy kan lekker sit. Nee, hierdie laat ruimte dat jy lekker, rechtig baie lekker kan sit en daar kan kuier. En as jy die tafelkie insit, het jy lekker baie plek. So, ons vind dit baie gerieflik en my vrou kan kombuiswerk, ek kan hier sit te kuier, ons kan by mekaar voorbij loop, as daar ruim binnen in die kar. Hierso is die portapottie, ons kan hom van buiten af skoon maak, maar ons kan hom van binnen af uittrek en dan kan ons hom in die nacht gebruik. Ons het hierdie gordijn wat vir ons lekker privaatheid kan gee, wanneer ons binnen in die kajuit, in die achter in die leefarea privaatheid nodig het, wanneer ons saam slaap of as een mens die portapottie wil gebruik of jouself wil bietjie was of skoon maak, so die gordijn geef ons lekker privaatheid. Die voorste console van ons kar is baie standaard, soos wat enige Land Cruiser is. Al aanpassing wat ons het is hierso, waar ons die ligvering het vir die voertuig achter, en wat aan die compressor gekoppel is, so ons kan die ligvering stel terwyl ons ry. Na elke lekker tripje met hierdie kar van ons is deel van my begroting om my fotografie passie dan nou een soort van een stop te gee door een fotoboek te maak van wat ons dan nou met die vakantie gedoen het. Baie van my vakanties gaan naar die Galagari toe en het te doen met wildlewe en dan probeer ek maar boek aan mekaar sit en hierdie laaste boek van my het ek probeer om so'n bietjie van een story ook buiten te sit vir wie ook al die boek lees en dan is daar nou deel van die story is en dan sommer die story dat het vir ons lekker is om in die motor te ry en hier is by padplokkade gestop en die bene gerek en gewacht terwyl ons op pad is. Hier so het ek my vrou sommer binnen die kar afgeneem om te wys dat die voertuig lekker gemakkelijk ry en sy kan het ook beheer. En dan kan ek sommer opstaan en ek kan agter my bene gaan rek of iets in die ijsplek.